Dit was 'n lieflike Septemberoggend in Chicago. Terwyl die son oor die Michiganmeer opkom en pendelaars deur verkeersknopings op die Kennedy en Eisenhower snelweg stoei en kinders hulle weg na skoolbaan, ontvou 'n ysingwekkende storie in die media. Die mense van Chicago was vreesbevange. Dit is die een tragiese berig na die ander van mense wat siek word en doodgaan. En dit enkele ure na hulle Tylenol kapsules geneem het. Toetsing het vasgestel dat al die oorblywende kapsules in die onderskeie slagoffers se pilhouertjies met 'n dodelike gifstof, kaliumsianiet, behandel is. 'n Versterende individu het met die medikasie gepeter. Tot vandag toe weet ons nie wie hierdie misdaad gepleeg het nie. Soos ons reeds gesien het, waarsku Openbaring teen 'n ander dodelike gifstof, die wyn van haar Babylon. So onsedelikheid, wat die bewoners van die aarde drink. Daar is inderdaad valse leerstellings en sienings wat, uiteindelik, slegs tot die dood lei. Nietemin word die wêreld nie sonder 'n teenstof gelaat nie. Ons het iets om ons teen hierdie geestelike gifstof te beskerm. Die drie engele boodskap. In hierdie week se les gaan ons voort met die bestudering van Babylon se misleidings. Die keer val die soeklig egter op Jesus se plan om ons daarvan te red en van die dood wat dit daar sonder bring. Bestudeer hierdie week se les as voorbereiding vir Sabbat 3 Junie.